Ek noem 'n tweespoor 'n ontgoochelende boek, 'n ontnugterde boek, waaroor die illusies van jeugdigheid, van oordentlikheid, van tradisies en toestande in die land alles wegval. En ek vind dit 'n emosionele boek, maar ook 'n baie intellektuele boek, en baie uitdagend. En Helena, ek moes hierdie boek 2 keer neersit om eers tot verhaal te kom oor die menslike kondisie wat jy tot op die been oopsny. En die boek daag ons uit oor ons eie waardes. Dit mergel jou uit, maar dit het my hoogs bevredigend gelaat. En dis 'n ervaring wat 'n mens nie sommer net so gaan los nie. 'n Mens gaan baie lank saam met hierdie boek loop en met hierdie boek hier agter in jou kop. Ek is baie bly dis jou belewenis, Gerard. Ek hou veral van die emosionele en intellektuele uitdaging en dan die feit dat dit jou sal bybly. Ja. Dit is natuurlik nie onderwerpmateriaal wat bedoel is as ontspanningslektuur nie. So ek is nou jammer vir jou behoefte aan die plaasroman of die romantiese plaasroman. En die behoefte aan die speurverhaal. Nou, ons gaan daarmee kom. En dan, ek het besluit ek wil met satire werk, met Francina. En om met satire te werk, beteken jy beklei met 'n baie skerp swaard. Etienne Rood gesê, as jy met satire wil beklei, dan moet jou swaard baie skerp wees. Jy kan nie met 'n veertjie gaan veg nie. En dan het ek ook besluit spesifiek om dit in die styl van die realisme te plaas, want ek wou in die spasie van my Afrikaanse leser kom. Ek wou amper die persoonlike ruimte binne tree. So ek dink, dit is baie billik van jou om te praat van uitdagend. Ja, maar as ons praat oor satire, nie almal verstaan satire nie. Dit is wat my in die moeilikheid bring, want ek het byvoorbeeld Francina in die tweede gedeelte van die boek gesatiriseer. Met ander woorde, ek het besluit, Francina moet opgestuur word, omdat Francina een van my damme is. En wat anders doen jy met Francina wat nie wil hoor nie? Sy wil nie luister nie, sy wil nie sien nie. Want ek glo nogal verskriklik aan, as jy in so verskriklike gecompliseerde werklikheid leef soos ons nou leef, dan moet jy gaan kyk na daai behavior in context, wat die sielkundiges van praat. Jy moet gaan kyk, waar kom mense se gedrag vandaan, dat hulle optree soos hulle optree. Want as jy dit nie doen nie, myns insiens, dan bly jy geïrriteerd, jy bly verontwaardig, en dit is wat ek dikwels skryf by die Francinas rondom my, en ook natuurlik ek erken dit in myself, die irritasie, die frustrasie, met 'n wêreld wat jy voel jy in losgelaat is, en waarvoor jy nooit gereed gemaak is. Ek wil net bietjie praat oor die omslag. Nou, 'n omslag is 'n baie belangrike ding vir 'n boek. Maar daar is soveel mense betrokke. Jy het die uitgewer, jy het die bemarkingsmense, wat moet kyk, die omslag moet reg wees sodat die boek verkoop. Jy die ontwerper, en dan het jy ook die skrywer. Nou, as ons na hierdie omslag kyk, dan is Paul Klee, 'n gedeelte van sy skildery, Angelus Novus is hierop, wat is oopgeskeur. En dan is dit die engel wat vir my hier oopmond in amper grynsend aankyk. Maar die engel kyk terug, en dit vertel 'n storie. Vertel vir ons iets 'n bietjie oor die proses van die omslag. Ons sal later praat oor die betekenis van, of hierdie tema van die omslag. Ja, ek het natuurlik 'n slimme redakteur. Haar naam is Carla Lang. En ek was nog altyd gelukkig met redakteurs. Dit was net van Alida Potgieter af, en toe beland Carla oor die pad. En toe Carla Angelus Novus lees, wat ek geskryf het, die een Angelus Novus Africanus, toe kom sy by my aan met hierdie afdruk van 'n skildery van Paul Klee, toe sê sy, hier is ons voorblad. En dit was nou vir my so wonderlik, want Francina van die tweede helfte van die boek is ons engel van die geskiedenis. En dit het vir my daarbij aangesluit.
En toe gaan Hanlie Duisel wat die bladontwerp gedoen het en sy besluit, maar ons Fransina is waarskynlik, dis soos ek het interpreteer, met uit hierdie verskeurde werklikheid kyk. En dit het vir my baie goed gepas. Ja, want dit is so treffend. Ja, dit sluit baie sterk aan by jou sentrale tema. Van, daar's 'n vergelyking vir my tussen die Walter Benjamin verklaring van die Angelus Novus en die Suid-Afrikaanse konteks waarin ons nou moet oorleef. Nou, ek is 'n terduiwel, ek was ook 'n onderwyser. As dit kom by los en vaskryf van woorde en toe ek eers kyk tweespoor, 2 woorde, hoe kan sy spel? En toe kyk ek op die titelblad, toe is tweespoor 1 woord. En nou hier begin die speurwerk. Hier begin groot speurwerk. En hier kan baie debatte oor gepraat word, oop gepraat word. En er staat wat er staat, of er staat nie wat er staat. Ek dink dit is 'n toevalligheid op die buiteblad as gevolg van die kunstenaar se uitlegbehoeftes. Dat dit 2 spoor onder mekaar geskryf is. As ek pedantiese ex-juffrou sou dadelik vir hulle gesê het, maar dan moet dit 2 spore wees. Ja. En ek dink dit is 'n toevalligheid en dit het met die blad uitleg te doen dat dit so geskryf is. Of die kunstenaar kan vir my sê, maar dit sluit aan by die tema van 2 spore. Ja. Soos maar in my kop was dit die hele tyd terwyl ek geskryf het, 2 spoor pad, dubbelspoor, soos wat Frederik in sy resensie gebruik het, die hele tyd. In die eerste 4 verhale loop almal in dubbelspore. En dan uiteindelik die 2 spore van daai gedeelte van die kortverhaalbundel en dan die Fransina gedeelte is die 2 tegniese spore. Strukturele spore. Ja, ek wil so 'n bietjie dieper delf in hierdie 2 spoor gedagte, want dit is waar hierdie speurwerk verder gaan. Want die leser moet kyk in die boek, soos wat jy ook nou daar genoem het, wat is alles 2 spore, wat is alles 1 spoor. En ek het net so 'n paar van die 2 spore hier neergeskryf. Dit is leuns en ontkennings. Daar's die idylle, die nostalgie teenoor die gore werklikheid. En dan is daar die verlede wat die plaasverlede wat verteenwoordig word teenoor die post-apartheid Suid-Afrika, kinderlike onskuld teenoor skuldgevoelens. Ag, en dan kan 'n mens so aangaan, maar wat ek vir jou wil vra is hierdie ontwikkeling van hierdie paaie wat jy geloop het, dit moes 'n helse proses gewees het. Dit is om te skryf is altyd 'n proses. Wat gebeur is, soms is daar iets in 'n koerant gepubliseer, of daar kom 'n gedagte by my op, of ek lees iemand anders se boek wat baie keer gebeur, en ek dink, dis 'n fantastiese gedagte en dit is so van toepassing, kom ek gebruik dit. So ek kan nie eintlik sê waar begin die proses nie. Dat dit 'n helse proses is eintlik maar soos enige mens se werk, enige mens wat soms 8 uur moet opstaan en 'n vol werkdag gaan doen en aan die einde van die dag klaar is, so is skryf ook. Dion Meyer het altyd gesê, ag man, is net 'n vaardigheid, moenie jou steur aan die mense wat moet neerdaal nie. Maar dit is hoe dit vir my werk. Ek weet nie eintlik hoe om dit te verduidelik nie. Maar ons kan later 'n bietjie weer daaroor gesê. Maar as jy dalk verwys na die 2 spoor en die dubbelspoor as motief wat gebruik is of as temas wat aan mekaar uitkom, dit is ook die verlede van die kindjie na die eerste 4 verhale en dan die volwassene wat terugkyk op daai spoor. Dit is nogal 'n belangrike ding. En dan die ander spoor is die volwassene, die middeljarige volwasse Afrikaanse vrou wat dan in 'n hede moet oorleef waarvoor sy, myns insiens, nie heeltemal voorbereid is nie. Dis die rede vir die 2 dele, want in die eerste deel vra ek eintlik die vraag met die 4 verhale. Is 'n kind, is 'n Afrikaanse kind van die 60er en 70er jare, soos hulle groot gemaak is ons weerbaar
groot gemaak. As jy die traumas vat wat hierdie dogtertjie Tilla, want dit is almal dieselfde karakter in al 4 stories, die verskillende maatskaplike traumas wat sy moes deurleef en moes verteer, is so 'n kind weerbaar, kan so 'n kind werklik beskou word as bevoordeel. En dan moet 'n mens so versigtig wees om die politieke bevoordeling te verwar met die maatskaplike. Jy durf dit nie doen nie. Nie as eens bevoordeelde wit skrywer kan ek dit nooit doen nie. Die skade van apartheid kan jy nooit vergelyk nie. Jy het nog altyd swaar gekry as 60er, 70er jare jeugdige met 'n kaart en transport onder jou blad. Jy het sekere voorregte gehad wat die kinders aan die ander kant nooit gehad het. Jy kan nie daarvan wegkom nie. Maar my groot vraag is eintlik, daai Tillaatjie, kan sy nou regtig vandag oorleef? En dis hoekom ek nie so verskriklik kwaai is met Fransina nie. Ek weet ek satiriseer haar nogal skerp, maar sy is 'n een van my dam. Ek weet waar sy vandaan kom. Ek het simpatie met haar, ek is lief vir haar en ek verstaan hoe haar kop werk. Maar sy sal moet kyk wat om haar aangaan. Sy sal moet die werklikheid ontleed tot waar hy begin het. En mense wil dit dikwels sien doen. Ek vind so baie dat mense vir my sê, kom asseblief nie weg van die geskiedenis af. Apartheid is verby. Maar dit is so deel van ons. Maar apartheid is nie verby nie. Die nagevolge van apartheid. Jy kan nie omdat demokrasie in 1994 ingetree het, die 25 jaar vat en sê, nou moet almal by wees en dit het als het nou opgelos soos 'n spring in water nie. Dit werk nie so nie. Ja. En die generasies wat neergelei het daaronder, het nou weer kinders groot gemaak. Soos wat ons, en dan is daar vir my 'n ander ding wat weer belangrik is in ons geval, as ek nou praat van ons, dan praat ek van ons bevoordeeldes. Ons het byvoorbeeld in daai selfde stelsel groot geword met die idee hoe oulik ons is. Jy het seker gesien hoe ek sê Fransina, wat dink ons is al die trappe van vergelyking, is ons skoner, vaardiger, flinker, ratser, slimmer, alles. Ons is met daai meerderwaardigheid vandag nog steeds besig om mense te beledig. En ons sien elke dag voorbeelde daarvan, hoe dit uitkom en hoe die mense aan die ontvangkant dan beskryf word as iemand wat 'n vloermoer gooi. Terwyl dit eintlik daai opgekropte, gedurende bashing is van mense wat dink hulle is beter as jy. So dis vir my 'n interessante goudmyn om te ontgin, maar ook 'n mynveld. Hierdie jaar by die tydrydrapportprys die aand toe die pryse oorhandig word, toe Walda Jansen in haar bedankingstoespraak, toe sê sy 'n ding wat my kop amper weggeblaas het. En sy sê toe, ons gaan oor 100 jaar, sal ons dalk eers begin om apartheid te verstaan. Ja. Ek haal dit nou uit konteks aan, maar toe besef ek maar, het ons die Anglo-Boereoorlog al heeltemal verwerk? Onthou, ons het op skool dit nie gedoen nie in geskiedenis, omdat ons nou moes vergewe, ons moes nou saam voortbestaan. Ek weet nie of dit so 'n goeie ding is. Ek hou daarvan ek sou daarvan gehou het om te weet waar my ouma en ouma grootjie se woede vandaan kom. Want hulle was hierdie onvergenoegde ou vrouens. En jy het nooit geweet wat sit in daai agterkoppe, waarvoor is hulle so kwaad nie. So, dit is my stand. Ek het met oumas groot geword wat beide in die konsentrasiekamp was, maar het nooit daaroor gepraat. Ja, presies. Nooit, as ons ouma, ek het 'n Engelse ouma gehad wat in die konsentrasiekamp was, en dan sê ek van, ouma, vertel vir ons van die glasstukke wat die Engelse in die kos gegooi het. Ja. En dan was hy baie kwaad, en sê sy, nee, dit was nie so nie, sê ons, maar vertel ons van die konsentrasiekamp. Hulle het nie daaroor gepraat, gedruk. Gepraat van Walda is 'n pragtige boek, hy kom met die skoenlappers. Dit is vir my so 'n belangrike boek, want daar kry jy nou vir my, dis wat vir my tevrede maak, dat jy uit die mond van die eens benadeelde hoor hoe dit was. Want dit help nie vir my, ons probeer dit namens hulle doen. Ja, en jy kan nie, dis vir my amper soos wanneer 'n Duitser sou wou skryf oor die leed van 'n Joodse persoon wat in een van sy kampe was. Dis vir my baie, ek weet, jy kan nie die twee
situasies met mekaar vergelyk nie, maar daar's tog vir my 'n ooreenkoms in 'n benadering. Helena, ek wil net 'n bietjie praat oor die temas in my speurtog. Nou moet jy my help. Daar is die kompleksiteit van traumas. Ja. Daar is seksuele misbruik. Daar's lyfstraf. Ja. Ek dink daar het ek op die boek ook neergesit. Die sielkundige ineenstorting, daar's die minder bevredigende huweliksverhoudings, daar's waaroor jy nou so goed gepraat het oor bevoordeling, maar die omslag, Ja. dit verklap vir ons die hooftema. Wil jy 'n bietjie daaroor praat? Dit is reg. Eintlik het ek dit nou al Ja, jy het al. Toe ek gepraat het van die eerste gedeelte met die 4 verhale. Maar as jy dit vir ons net bietjie kan praat oor die verlede, Ja. Oor daardie boeg, hierdie engel wat terugkyk Na die verlede. Die Fransina, wat so gesatiriseer word, is vir my die engel van ons geskiedenis. Dis ons Fransina. Dan praat ek nou van jou wit middeljarige Afrikaanse persoon wat nou moet probeer oorleef. Sy kyk terug na die geskiedenis, want sy het niks anders nie. Elke mens het net een geskiedenis. Met ander woorde, sy kyk terug en as sy terugkyk, dan sien sy al die wrakstukke. Net soos wat Walter Benjamin gesê het, of sy verklaring van die Angelus Novus was. Sy sien al die wrakstukke en sy wil teruggaan, Ja. want sy wil herstel, sy wil heel maak, sy wil dit reg maak. Maar dan, omdat dit nie so werk nie, kom die stormwind uit die paradys uit en hy waai daai vlerke terug Ja. en sy word die toekoms ingedryf. En dit is vir my baie wat met ons tans gebeur, met ons generasie, want jy kyk terug, jy staan met een voet in die verlede en dan soek jy nou vasdruk plek in die hede. En dit is wat Fransina moet probeer doen en sy sal dit moet doen om te oorleef. Maar net nie daai laaste sin vir ons gee nie, want ek wil dit net nou voorlees, want Ja. dit gaan 'n mens laat wakker lê. Nou, kom ons begin by die heel begin. Ja. Vertel vir ons so 'n bietjie van Helena se grootwordjare, want ek vermoed dit vind alles neerslag in die eerste helfte van die boek. Dis reg. En dan wil ek jou ook net vra, hoe sien jy, ek kan onthou, 100 jaar terug toe mense 'n bietjie letterkunde geswat het hulle gesê, moet nooit die skrywer by die storie uitbring nie. Dis reg. En dit het my so 'n bietjie Dis 'n mooi ding. En ja, vertel vir ons van daai grootwordjare en hoe dit moontlik neerslag in die boek gevind het. Reg, nee, dit is baie belangrik. Ek is so bly jy vra dit, want ek maak genadeloos misbruik van die werklikheid. Maar die leser weet nie hoe en waar nie. En daaroor kry ek moeilikheid by die huis, want iemand sal vir my sê, iemand van Heidelberg of Witstrand sal vir my sê, hoe kan jy sê daai oom het dit gedoen, hy het dit nooit gedoen nie. Dan het ek die oom se bynaam gebruik, omdat die bynaam vir my so verskriklik treffend was. Maar ek het dit met 'n totale ander fiktiewe werklikheid omseil. So, ek steel op daai manier by die waarheid, en ek steel natuurlik geografies, want dit is vir my die maklike deel van die storie, dan gebruik ek dit wat bekend is. En dan sit ek die moeilike, wat ek moet gaan navorsing doen oor hoe werk die sielkunde rondom die ding, ensovoorts, of die politiek of wat ook al. Dan sal ek, of wat is 'n probleem in ons samelewing wat ek graag wil aanspreek, of waaroor ek wil duidelikheid kry in my kop. Want dis eintlik hoekom ek skryf, om te verstaan, om te wil weet, hoe moet ek vorentoe gaan, is my terapeuties. So ja, Gerard, ek gebruik Renosterfontein se werf, die plante groei, die see, die rivier se mond, die modder, die landelike, die landskap. Dit is, en die ou kamp het dit so mooi gestel, hy het gesê, the landscape of the mind. En ek gebruik dit, ja, definitief. Maar my lewe, Helena van Renosterfontein, was idyllies. En ook so dis nie autobiografies die verhale nie, en almal rondom my onderwysers, my ouers,
my ooms en tantes, dit was 'n verskriklike plesierige spulletjie. En dan my maats, die plaaswerkers, die huishulpe, hulle was almal beskermende volwassenes. Soveel so dat ek nie besef het ek leef eintlik in 'n feodale bestel en gaan so aan nie. Dit was my werklikheid. En ek het heel wat later uitgevind dat ander kinders rondom my was nie so gelukkig nie. So dit is hoe dit vir my werk. Dis hoe ek dit gebruik in my fiksie. En ja, ek kan eintlik sê daai volwassenes rondom my, as dit nou ook nie vir hulle was, dat ek miskien nie hierdie psigiese of intellektuele voorregte gehad om te doen wat ek nou doen nie. So dis op 'n manier 'n ode aan al die mense, my onderwysers veral. En dan ook die mense, die volwassenes rondom. Ag, pragtig. En die bundel bestaan uit 5 verhale, nee? Yes, die Fransina is nie afsonderlike verhale nie. Weet jy wat, ek moet vir jou dit sê voor ek vergeet. Fransina is geskryf in 'n betogende styl. Ja, Fransina is geskryf in die oudtydse of Angelus Novus Africanus. Daai Africanus is 'n tong in die kies stukkie by Angelus Novus. Fransina se storie is geskryf in wat ons in die oudtyd in die 80er jare genoem het die New Journalism styl. En ek wou spesifiek dit gebruik, so dit is amper rubriekagtig, verslaggewend, effens gestroop, soos wat ek gestroop kan protesteer. Maar protesteer. Satire is altyd protesterend. Satire is vir my 'n heerlike vorm van veg. Dis eintlik al wat ek verstaan. Ek kan dit net nie oorverduidelik. Maar wie, ek is ook so 'n diep wat niemand verstaan. En ek kon nooit vir 'n skoolkind verduidelik hoe werk ironie of satire nie. Ek het net gedink, as jy dit nie raak sien nie, sien jy dit nie raak nie. Nou ja. Nou, dit bestaan uit 5 verhale, en jy het hom mooi vir ons daar verduidelik, en ek wil graag hier net op bladsy 28, wil ek ietsie lees, en dan net vir jou vra om vir ons 'n bietjie oor, jy die ma met sulke fyn kwashale, het jy haar geverf. En net vir ons 'n bietjie vertel oor hoekom die ma, is vir my nogal baie prominent. Ja, dit. Maar hoor net hier. Ma se aandag is by iets anders. Iets groots en wonderliks wat in 'n ander tyd en ander wêreld gebeur. Iets wat moes wees, maar nie is nie. Iets waaraan sy die behoefte sterk voel. Gedurig, maar nie durf erken. Iets wat maak dat sy ver weg is van ons. En hier kom die mooiste. Pa, die garingboom, sementdam en wind. Jy lees so mooi. Ek kan nie glo ek het dit nou geskryf. Dit is so Wessel Pretorius wat die akteur, Ja. wat op 'n plaas in Afrika op die radio voorgelees het. En ek tog, het ek dit geskryf? Maar Petra Miller het eendag met my geraas. Sy het vir my gesê toe ek so gehuil het oor met koffer en kaart, wat nou nie goed ontvang was oral nie. Sy sê vir my, kyk hierso, gaan sit op jou stoel en doen wat jy moet doen en eendag staan jy weer met 'n bundel in jou hand. Nou ja, gelukkig het ek geluister, nee. Sy was bitter kwaai. Maar Gerard, ek wil ook 'n stukkie lees oor pappelgeiers, nee, want dit wat jy nou, ongelukkig gaan ek nou, jy het nou klaar gelees van die garingboom. Ja, maar ek dink jy bring dit 3 keer. Ek gaan speelwerk doen. Jy bring 3 keer die garingboom, die windpomp en die sementdam. Goed, nou hierdie ma, laat ek eers vir jou vraag antwoord. Jy is heeltemal reg. Ek het net gewonder oor jou woord fyn kwashale. Ek hou meer van skerp kwashale. Die ma, skerp. Dis waar? Dis waar? Skerp, nee? Sy was 'n afstandelike vrou, hierdie ma van Tilla. En sy, soos jy nou daar gelees het, eintlik gevoel sy verdien iets beter as wat sy gehad het. En daardie onvergenoegdheid het sy op hierdie 2 dogtertjies uitgehaal. Tilla die oudste een en Betty, die kleinsus. En wat jy nou daar gelees het, dan gaan hulle op 'n uitrit. Want dit was een van ma se stokperdjies. Sy het graag op 'n uitrit gegaan, want dan kan sy wegkom van die garingboom, die sementdam en die windpomp. En ek dink ek weet watter deel jy kan lees. Nou, Betty, dis 27, net na wat jy nou, ek dink naby wat jy nou gelees het. Ja. Betty trek die matroospak aan.
Op pad sing ons, Little Bunny Rabbit, my Barney lies over the ocean, when Irish eyes are smiling. Ek en Betty rede kabel oor wie Sondag die boutbeen moet kry, en wie die badkamer moet opruim. Ons terg mekaar en lag, maar iets rem aan die gemoedelikheid van ma en dogters in 'n motor op pad iewers heen. Iets in die manier waarop ma die stuurwiel vashou, in haar blik wat te vlug, te afwesig wissel. Iets wat 'n voorwaarde stel, iets waarvoor ons nog nie woorde het nie. Elke uitrit het sy oomblikke. Jy dink, sy lag saam met jou, omdat jy dit so wil hê. Want dalk die keer, totdat sy iets doen of sê wat jou laat voel, jy stap 'n koelkamer binne. Jy ken die koue, verwag dit selfs, maar hoop nie te min, en skrik dan dubbel so groot. Goed, dan gaan haal hulle kapokeiers by 'n tante wat op 'n papierplaas is, en dan is daar 'n voorval met die kapokeiers, wat ma se onvergenoegdheid tot op 'n hoogtepunt dryf. En sy gee die twee dogtertjies pak. En dis nou, ek waarsku u wat Gerard laat ophou lees het. Die dag van die kapokeiers was die platriem nie agter die deur van die badkamer nie. Sina, is die huishulp, het dit glo van tyd tot tyd laat verdwyn. Dit verdorp ma as haar huishulpe se liefde vir haar kinders. Hulle steek glad die slaan goed weg, spog sy eendag by 'n vriendin. Sy gebruik 'n plastiek vleeplak wat sy in haar nood kon vind. Agterna sou die stywe bloederigheid aan Betty se matroosbroek die vorm van die steel plek namaak. Die badkamer, ook die plek waar sy pleisters op seerplekke plak, is 'n klein vertrek. Ek vlug heen en weer tussen gesigwasbak, bad, toilet. Sy gryp na haar arm, 'n kraag, enige iets wat sy kan beetkry, terwyl haar woorde op maat van elke hou val. Woorde wat op die rand van jou rede vassteek, mettertyd deursyfer en iewers ingemerk gaan sit, soos tatoeëer ink in 'n vel. Jy swat, pleit, beloof nooit weer nie en skree. Enige iets om van die nimmereindigheid weg te kom, want niks is reg nie, nie haar gesig, die woorde of die houe, wat tevrede, verneig, brandend, al teikenvleis vind nie. Maar dit hou aan en aan en aan. 'n afgedankste pak slaag, duur vir ewig. Toe my stem weg is en my keel brand soos my bene, val ek op die grond neer en bly lê. Sy staan oor my soos 'n bloedbek jakkals oor 'n visant kyken. Soek nog vleis, maar die prooi is gedaan. En dan aan die einde van die verhaal, as Stella as volwassene weer op die plaas kom. Ander dag, langs die skewe stam van die garingboom, my hand op die koue mosserigheid van die sementdam. Die windpomp staan kop af, vasgerad en geroes. Toe ek weer aan Betty se matroosbroek dink, die bloederige styfheid daarvan, verlang ek na my ma. Sjoe. Nou dat jy daai laaste gedeelte gelees het, en dit is my wonderlik, hoe jy aan die einde van elke verhaal, hoe jy dit amper saambind, saambring uit die volwasse perspektief. Dis dan word hy inspoor. En dan word hy inspoor. En dan word dit ook opgelos. Dis soos 'n akupunktuur prik van 'n naald. Die naald wat in daai spier ingaan en dan los dit uit pyn op. Ja. So dit is vir my, ek hoop dis wat die leser vind. Helena, met die lees het vir my op die een vlak, was dit vir my 'n reis deur my eie kinderjare. Plaasjare, klein dorpsjare, en dis dinge wat ek al vergeet het. En toe begin ek met 'n ander speurtog. Toe gaan kyk ek, wat het ek al vergeet en wat jy hier oopboor. Wie van julle onthou papierpoppe?
Agastoof, 'n draai roomys met vlyk, 7 singles, die self-help buffet of buffet, by die Okal Bazaar, Dis reg. Ja. 'n flanelbroek met plat plooie, dit het my geruk, Ja. sponskrullers in die hare, sellotape stroke wat 'n kieskil in sy plek hou, oom Niels wat uitgevat is in sy hashpappies en stypresbroek, Jim Reeves wat sing I Can't Stop Loving You, en wat ek nogal onthou is die broekrok wat Petrusa rood in die starie gedra het, as ek maar so snaaks gestel. En jy's geseënd met 'n, kom ek noem dit maar met 'n baie helder geheue, maar hoe diep moes jy gaan grou, ook in jouself, om hierdie verledes op te delf? Weet jy, dit is vir my, ek verlang daarna. So dis 'n manier hoe ek werk met daai nostalgie, want omdat ek dit nou nie mag verheerlik nie. Ja. 'n Spinetspeler het eendag vir my verduidelik hoe die vreeslikste tye is daar die mooiste musiek geskryf. En dit laat my so 'n bietjie daaraan dink. Ek mag nie die Afrikaner verlede verheerlik en romantiseer as skrywer en 'n persoon wat met die letterkunde omgaan nie. Met ander woorde, wat doen ek dan nou met my verlede? En omdat ek verlang na my verlede en na daardie spesifieke goedjies van die verlede, onthou ek dit nogal goed. Die papierpoppe het ek wel gaan probeer opdiep in 'n winkel, 'n speelgoedwinkel, kinderwinkel, en die toonbankassistent het my vreemd aangekyk. Waaroor ek praat, so ek moes dit gaan navors op die internet om weer te kyk watter papierpopstelle was in die 60er jare beskikbaar. So soms moet ek so 'n bietjie weer gaan kyk en ek moet byvoorbeeld kyk wat het Jim Reeves gesing. Ek was nooit persoonlik so lief vir Jim Reeves as wat dit gemaak word in die storie nie, of wat sy betekenisvolheid in daardie tyd was nie. So dan moet ek gaan luister en ek moet weer gaan kyk. Ja. Wat interessant is, ek het nou die dag 'n onderhoud gedoen met Skalk, die gitaarspeler. Nee, die ander een, die historikus. Van der Merwe. Is hy hier? En toe vra ek vir hom, as 'n mens nou moet kyk na die Afrikaanse musiek vandag, wat staan uit? Waaroor sing mense vandag? Want hy daai boek ons nou geskryf oor die geskiedenis van Afrikaanse musiek. Fantasties. Dis 'n ander storie. Toe sê hy nostalgie. O ja. Ja. Vandag, almal verlang terug. Ja. Dit is natuurlik 'n veilige ruimte gewees. Ja. Ons het regtig 'n bevoordeelde bestaan gehad wat dit betref. Helena, jy skryf vir my filmies. Jy skryf vir ensintuiglik. Daai een sin wat in my ingebrand is om in een sin garingboom, sementdam in 'n windpomp wat jy 'n hele landskap skep. Ag, daar's die wegkruip in die hangkas. Daar is talle. Ek wil net gou kyk of ek hier nog een kan kry. Kyk op bladsy 5. Of hierdie een. Maar sien 'n rolprent voor julle. Dis eers na pa se dood toe die gentleman sy herverskyning in die vermoënde weduwee se lewe maak, dat die prins in 'n padda verander. En dan sê dan Betty, verbeel jou, na al die jare, 'n javel met wit skoene en 'n goue tand. Sê Betty nadat sy hom afgesien het by sy motor. Ek onthou hoe verslae sy in 'n stoel gaan neersak het. En jy nou, hierdie kom ons noem dit maar hierdie sintuiglikheid van jou hierdie ja, kom ons met jou sintuiglikheid. Ja, dis nie bewustelik nie.
Ek dink dit is iets wat noem mense 'n karaktereienskap. Ek weet nie wat 'n mens het en wat jy kan inspann. Is jou DNA? Wat daar? Ja, wel, dit is net vir my, op my werk is om 'n karakter so getrou moontlik op te stel en ek moet alles in my vermoë inspann om dit te doen. Soms is dit intellektuele werk, maar soms is dit gelukkig ook die dinge wat jy het en ek dink die sintuiglikheid is iets wat ek hou daarvan om dit te doen. Dit is my lekker om daarmee te speel. Dit is soos modderkoepak. Ja, jy doen dit so goed. En nie so moeilik so skoolhou. Jy het 'n gawe om die muse baie helder pad te laat loop. Lyber jy as jy skryf? Nee, ek dink het is harde werk, maar almal moet hard werk om sukses te bereik. So dis nou nie eintlik vir my 'n vreeslike novelty nie. Ek geniet dit. Dis wat ek doen in die dag en dit is wat my sin gee. My bestaan sin gee. Behalwe vir die goeders waaroor ons net eenmaal gepraat het van waarmee jy kan vrede maak. Is dit werklik soos modderkoepak. Jy speel met die woorde. Nou soms is daar 'n soort van 'n woorddiarree wat opgeruim moet word. Of ander kere is daar hardlywigheid. Maar ook Dion Meyer het my eendag die wenk gegee. As jy na 'n hele dag se skryf, daai delete knoppie moet druk, dan sou jy nie die volgende dag kon aangegaan het waar jy sou gewees het as jy nie daai delete knoppie gedruk het nie. En dit is baie waar. Vang jou gemors aan. Die verstand loop sy pad, hy werk amper soos die rekenaar, daai kelkie op die rekenaarskerm. Gee hom sy tyd, dat hy uitloop, en dan gaan probeer weer. En so dit is nie iets wat noodwendig maklik gebeur nie, maar dit is plesierig, en dit is sinvol, en dit is vir my lekker, om aan die einde van 'n proses soos hierdie, soos Petra gesê het, met die boek in jou hand te staan. Dit is wat jy moet doen, of dit is wat jy dan nou, wat in my geval wat ek wil doen. Nou, neem ons bietjie deur jou skrywersdag. Ja, omdat ek hier 'n vreeslike gestruktureerde mens is nie, ek het sulke reëls. Ek moet ten minste 6 uur op 'n dag werk, maar dit kan enige tyd van die nag of die dag wees. Dit hang af wanneer die spinnekop oor my kop loop, en dan moet ek hom gaan vat en hom vasspin in die web, sodat hy nie vergeet word nie. Want baie keer ek sal inkopies doen, of ek sit hom onder die stort staan, dan kom die gedagte, dan dink ek, ek sal dit onthou, en dan as jy gaan sit, en dit wil ontgin, dan is alles net weg. So dit is ook deel van die proses, dit is hoe ek te werk gaan. Maar jy's 'n onverskrokke skrywer. Ek wil vir jou sê, ek was 'n paar keer, het ek 'n bietjie ongemaklik gevoel. Verstaan jy wat ek sê? Ek dink ek verstaan wat jy sê. Ek bedoel om jou ongemaklik te maak. Soos ek aan die begin gesê, die satire, die manier hoe jy werk met satire, maar ek dink jy verwys eintlik na die simbool van die verkrachting, van Francina. Ons gaan nou daarby kom. Okay, dis ontstelling vir die leser. Ja. Maar dis met 'n spesifieke Maar nee, ek praat ook hoe jy byvoorbeeld na wat ek maar die woord sê, hoe jy praat oor die meide. O ja, want ek skryf geskiedenis. Ja. Ek kan nie die geskiedenis verander nie. As ek 'n rassistiese ma wil opstel, die ma moet daai woord gebruik. Ek mag nooit daai woord gebruik en wil ook nie, as gevolg van sy geskiedenis. Maar daardie ma se rassisme moet aan my leser bekend word. En dit is, as 'n mens gaan peter uit so iets, dan is jy oneerlik. Ek verstaan, nou is jou vraag. Jy bedoel die ou uitgediende woorde, wat eintlik polities nie korrek is nie, wat nog steeds in die teks staan. Want dan kom jy later by Francina se storie, wat Raka word nie meer voorgeskryf nie. Dis reg, hy's polities nie korrek nie, dis hoekom hy nie voorgeskryf word nie. Maar sal hierdie boek voorgeskryf kan word? Dis seker. Nee, ek dink nie dit sal neem, maar sê nou maar net. Ja. Ek weet nie, dit byvoorbeeld, ek onthou die matriekseuns in Paulroos, ek staan en lees uit Toorberg, van die ouderlinge wat piele vleg. Ja.
toe wil die seuns hulle doodlag. O, wonderlik. Toe ek die skooluitgawe sien, toe sien ek, maar dit staan nie in die skooluitgawe. Ek lees rustig uit. En die seuns het dit geniet. O, hulle het dit so geniet, dat die regte woord, en nou die feit dat dit natuurlik nou 'n juffrou was, wat die woord nou, en hulle eindelose plesier verskaf. So in daai opsig, so 'n gewone sensor hulle dan 'n boek om, want nou onthou ek glo ook, dat 'n kind moet 'n sekere boodskap nie op 'n sekere ouderdom kry nie. Ja. En dis hoekom ek nie, ek hou nie van my werk, wat in jou van die se skoolbiblioteek is. Miskien nie 'n matriekleerling nie, want hulle moet die lewe in, maar ek, jonger kinders kan my eers die positiewe ervaar. Ja. Jy is lief vir metafore, en ek dink ek gaan jou sommer vandag hier verklaar as mevrou metafoor. En, want hier kan die leser weer met 'n speurtog begin, om al die metafore te eind, en dan vir my, soos wat jy net genoem het, die grootste een en die kragtigste een is die verkrachting van Francina, en dan haar dekolonialisering. Dis reg. Sy gebruik self die woord. Die woord, sy rationaliseer dit wat met haar gebeur het met daardie woord. En dit is baie spesifiek gekies vir die leser, om 'n bietjie daaroor te dink, wat sê sy eintlik vir jou. Want dis ook daarna, wat sy eers soos hy daai goeders begin verstaan, dat sy tot 'n genesing kan kom. Ja, en dan amper vir my nog belangriker as daardie een is haar besoek aan Sutherland. O ja. Waar die sterre se wentelbane dan in haar kop in ander bane begin draai. Kom ek wil net wil jy daai gedeelte vir ons lees? Ek wil daai gedeelte vir ons lees, maar ek voel eintlik dis my plig om iets te sê oor die simboliek van daai geweldsmisdaad. Is Francina met haar geskiedenis en waarmee sy kom beland in hierdie situasie waar die 4 woedende kinders van die ander kant af kom. En dis hoe die geskiedenis uitspeel. Dis nie dat sy dit verdien nie. Dit is Winnie Rust en Hannah Cornelius wat in my kop is, en dan daardie 2 onskuldige mense was in daai oomblikke, en hier kom die geskiedenis van 'n ander kant af, en ongelukkig is dit die uitloop. Maar ek wil eerder graag die stuk lees van, wat jy nou soek, die ster, tussen die ster. Ja, dit is, ek dink op bladsy 140. Dis reg, ek wil graag net die begin lees van die verhaal, net die konteks te gee. Johan, dis nou na hierdie verskriklike voorval, besluit Johan, hulle moet 'n bietjie iets doen om net Francina 'n bietjie te help met haar herstel. Die gedeeltes in haar is tussen sterre, en dit begin so. Kom ons gaan kyk bietjie sterre, sê Johan. Sterre? Wat bedoel jy met sterre, wil Francina weet? Want as dit kunstenaars met treffers is, wat deesdae almal sterre genoem word, klop jou sterre beslis nie met my definisie van die hemelliggame. Jy het tog ma, sê haar seunskind wat vir 'n verandering kom gesig wys het. Moet ma altyd so eindel wees. Tye het verander. Reg, dan gaan hulle Sutherland toe om die regte sterre te gaan kyk. En dan is hulle by die dom kom op die karootkoppie. Dan kom Francina tot die volgende insigte. Sy kyk deur die lense van die 16-duim meet en die 14-duim celestron en word 'n spikkel. 'n tydloos sweef. Nietig, onbelangrik, een wat slegs danksy swaartekrag met haar voetsole aan die kolletjie van 'n planeet vassit. Toevallig. En daarom tussen die veel groter Melkweg, Suiderkruis, Skorpioen en soveel ander sterre en planete in die kleine sterrestelsel ronddryf. Vas aan die aarde, die mense, die milieu, die kultuur, die taal en tyd. Sterrenesmense, die wat verskiet het en die wat steeds flonker, het elke baan en tyd waarin hulle beweeg en verdien al ruimte. Hoe gering of wonderbaarlik ook al. Sy voel hoe die wete sy leë kry en losmaak wat vir te lank te vas was.
Kohesie tussen mense van alle kleure, geure en ingesteldhede kan nie naadloos of vaartbelyn wees nie. Dit was nog nooit nie. En met 'n geskiedenis soos hulle sin, waar die skade so groot is. Oorlog en omwentelings is noodwendig, en ontstemming, hard en vol verskrikking. Landmyne ontplof, roof, kaping, verkrachting, moord. Dis die spoedpulte en toksiese terugslae van revolusie. Wat op die aarde het hulle dink dat sy dit gespaar moet bly, en op grond waarvan? Wie dink sy is sy? Moet sy nie eerder dankbaar wees dat sy iets daarvan in eie lyf kon ervaar? Sien hoe sy het steeds afgesonder gesit in haar wit paleis, onaangeraak en apart, en net so oorversigtige handskyk en polities korrek bly piep, wanneer gepas. Of erger nog, oor haar skouer terug versig na die landelike gemoedelikheid waarin sy so sissend opgegroei het. Wat 'n spektakelagtige skouspel, as sy nou daaraan dink. Sy kry glad skaam, deernis, geduld, insig, dis wat sy kom. Sy gaan ontspan in die golfry, sy gaan dit omhels, dit kan selfs opwindend wees, om so tussen haie te swem. Op jou blinkvoorspel aan Francina, besluit sy en staan nader aan Johan, neem sy hand en glimlag op na hom toe. 'n tegniek wat jy gebruik wat my nogal ook getref het, is dat jy soms begin jy 'n sin, jy maak hom klaar en dan skielik dan is dit asof dit die onderbewussynsstroom is wat 'n draai loop en dan kom jy na so rukkie weer terug. Besef jy dit? Ja, en okay, nou sê vir my daardie stream of consciousness, ja. Kom dit van nature by jou? Somtyds, maar vra maar vir Carla. Sy kry opstelle waarin die werkwoordtye verander moet word. Ek sukkel steeds om dit reg te kry. So dis nie altyd van self nie. Daar is tegniese dinge waarmee iemand my gedurig moet help. En dit is natuurlik, ek wou dit hierdie keer reg kry, want dit is deel van die tweespore. Uit die verlede uit, dan die gedachtestroom terug. Dit werk goed. Ja, ek hoop so. Vir my baie goed gewerk. Ek dink ons hardloop 'n bietjie uit tyd uit. Ek wil net hier noem dat jou vergelykings is verbuisterend. En dis vir my 'n ander speurtog. Ek het later gaan sit met my potlood. Dan gaan soek ek waar is al hierdie ongelooflike vergelykings van jou. En dit dui ook vir my op 'n fyn waarnemingsvermoë en ek wil amper sê dis sommige van hulle is 'n intellektuele kragtoer. Ek gaan hulle nie nou lees nie. Jy almal is swakkelinge. Nee, Gerard, ek verskil van jou. Op die eerste vlak. Op die eerste vlak miskien. Onthou pa was met sy neus in die boeke. In die boeke, maar hy was 'n senieleier. Ja, maar dis nie 'n swakheid nie. As jy met so 'n vrou getroud was. Ja, maar hy het nooit opgestaan. Nee, hy het. Vertel gou vir my. Hy sit in sy studeerkamer met sy neus in die boeke, omdat hy moet lees hoe om te boer, omdat hy nie 'n boer is van self nie, hy is 'n inkomer. Met ander woorde, maar hy word beskryf deur die hele distrik as hierdie uiteindelike knap boer, die goeie rugby speler, die aangename, 'n plesierige mens. Mense gaan staan en luister, hy luister met aandag na mense, so dis die karakter daar, en jy sê hy staan nie op nie, jy bedoel na die scene in die instort, na die laaste verhaal. Die laaste verhaal is nie noodwendig die laaste in sy lewe nie, van daai film. So, en dan die Johan is my hele ode aan akademiese. Maar hy is vasgebind. Nee, natuurlijk sal hy vasgebind word. Letterlik en figuurlik. Hy het nie keuse nie, is 4 mans met revolvers teen jou kop staan, dan word jy vasgebind op die eerste vlak. En op die tweede vlak is hy die een die roede in haar lewe, sy sê dit, Francina, en hy is die haar rede, as het met haar, hy is die een wat kom met, hy is die boeg, die skipse boeg noem sy hom op een plek, ne? En hy is die een wat kom met die rede. Hy is die een wat vir haar sê, jy sal moet bykom.
jy leef in 'n land waar jy moet stuur deur die revolusie. So hy is die een met die rasionele wat die hele tyd kom. En Ja, maar hy sê dit. Ja. Wat doen hy dit? Ja. Jy het nie 'n keuse as jy vasgebind word. Hy het daar ook weer hou daarvan om 'n ander mens dood te sien. Ja. So hy het 'n krag en dan sy bevraagteken ook, waar het hy dit geleer? Want ons weet ook ons niks van ons man se weermag verlede nie. So die vraag word deur Fransina gevra, waar het hy dit geleer? En dan sodat die leser moet besef, ja, hy het ook 'n geweldsloopbaan agter die rug waaroor hy ook nie 'n keuse gehad het. So my forensiese ondersoek was daar so bietjie van spoor af. Weet jy wat, Gerard, dis interessant, die vrouens se vraag wat dit betref is anders. Vroue wat met my gesels, sien nie die mans as swakkelinge. Hulle sien hulle as mense wat ook vas is in 'n situasie, en ek het 'n groot issue oor ons mans wat uit 'n stelsel kom waar hulle eintlik ook nooit vryheid gehad het nie. Hulle is ook gedurig voorgeskryf hoe om te wees en wat om te maak. En ek dink ek wil dit graag uitbring dat Dankie. jy het nie 'n keuse, daai man het nie 'n keuse nie as om so vasgebind te wees. Met die skryf van hierdie boek het jy jouself herontdek. Weet jy, ek beskou hom eintlik as die afsluiting van 'n drieluik. Van op 'n plaas en dan met koffer en kaart en want dit het almal in op 'n plaas het jy hierdie verraad tema, eintlik koloniale verraad oor grondbesit met die plaasmoord storie. Koffer en kaart het jy hierdie vroue trauma wat vreeslik gewerk, waar daar het vreeslik gewerk met die kunswerke van Penny Seilpies, wat beskryf word as die argivaris van vroue trauma in haar werk, en dan in hierdie een het ek die fokus nou oorgetrek op die enkele karakters om het erger te maak. Julle wou nie vir my luister met koffer en kaart nie? Hoor nou my lief. Luister. Okay, nou wag nou vir ons. 'n draaiboek. Weer kortverhale. Hoe uit van die kerk? Hardloop die 200 of die 400, nie die 3000. Usain Bolt, jy weet wat hy doen? Hy hardloop nie die 3000. Ek is op kort afstand atleet, want ek skryf vir slim mense. Hulle het min woorde met baie bagasie nodig. Dis al wat hulle vra, en dan gaan hulle weer. Ja, ek wil net ook sê hierdie ek het my 2 ander resensies by die huis vergeet, maar Frederik Botha beskryf hierdie boek as 'n nuwe manier van dink. Ek dink wat Frederik bedoel, in die eerste plek praat hy van satire, hy het groot oor die selfspot, wat vir my lekker is dit vir alle jong mense. Ek was so my vertroue met my redakteur is in die leeg herstel, en nou weer met Frederik. Goed, so dit aan die een kant is my lekker dat dit raak gelees is, die selfspot, maar aan die ander kant dink ek hy het dinge raak gelees van kyk na mense in die konteks om hulle gedrag te verstaan. Ja, wat dit jy is in so die begin, belangrik. En weet jy wat, ek was nogal onder die invloed van, daar's 'n Sloveense filosoof, hy is eintlik 'n sosioloog, sy naam is Slavoj Žižek. Nou hulle noem hom die Elvis van kulturele teorie, en hy het iets gesê wat my nogal laat dink het oor my presigheid. Hy het gesê, as jy gedurig die fundamentalistiese linkse in 'n kombinasie sit met jou politiek korrekte. Wat sê jy? Jou fundamentalistiese linkse in kombinasie sit met jou politiek korrekte of polities korrekte. Dan kry jy nogal 'n perverse pakt wat kan toelaat dat die victimisasie van onskuldige mense ongebreideld in 'n toestand van geweld kan aangaan. En dit is wat my ook 'n invloed op my gehad het. So ek het 'n bietjie besluit, goed, ek is victim bevoordeel, ek erken
die verskriklikheid van die politieke verlede en wat dit gedoen het aan mense, maar ek dink dis tyd dat 'n mens ook dit in gedagte hou. En maar dit het my nog altyd uitgebring van, maar goed, dan moet jy mos gaan ondersoek. Wat is daai 4 seuns se agtergrond, die bendekultuur waaruit hulle beweeg het om vir Fransina in haar oprit te betrap met haar bagasie van Fransina is selfvoldaan, ingenome met haarself. Sy is 'n refuseniek wat weier om kritiek te aanvaar oor wat sy nie raak sien. Ek wil afsluit hier, ek wil teruggaan na die Angelus Novus Africanus, hierdie aanhaling Andries besluit nou geskryf het. Hy die vertaling gebruik van in die Duits uit, ja. Ek het gewoon vergeet, Gerard, om iets te sê van Hilary Mantel se aanhaling uit Wolfhold. Uit Wolfhold, ja. Want daar is dis belangrik, want sy het gewerk met die woede van mense. Dis natuurlik Cromwell se woorde, wat hy gesê het in die tyd van Henry die 8ste, wat hy gesê het. There are moments when a memory moves right through you. You shy, you duck, you run. Or else the past takes your fist and actuates it without the intervention of will. Suppose you have a knife in your fist. That's how murder happens. Ek wil net gou hierdie laaste reels hier lees, en ek is so bly jy het nie die laaste sin net nou gesê nie, van die engel wat nou in hierdie storm is, en die storm dryf hom genadeloos die toekoms in waarop sy rug gekeer is, terwyl die rommelhoop voor hom ten hemele aangroei. Hierdie storm is dit wat ons vooruitgaan. Die woorde. Helena, vreeslik baie dankie vir waaroor is ek nou vreeslik bly. Ons het nie een van die, en ek het dit doelbewus gedoen, ons het nie een van die stories weggegee. Ek hoop nie so nie, ja. Nee, ek wou nie dat ons hier praat oor, hulle het op reis gegaan en dit het gebeur nie. En ek is bly dat ons dit nie gedoen het nie, want die mense moet nou die boek koop, agter die storie, en dan agter hierdie speurtogte